Bestudeer jy die weer, die grond, mense en vooruitgang. Alles dui op een ding: sonder mekaar kan ons nie. Dit was nat, bewolk en koel gewees hierdie afgelope week in groot dele van Suid-Afrika. Nou verwag ons nog donderbuie hierdie naweek, maar die son gaan darm ook begin uitkom. Kom ons kyk na jou weervoorspelling. Donderstorms veral hier oor die westelike deel van Suid-Afrika en op die hoogliggende dele van die Kaap-provinsies. En dan verwag ons ook enkele donderstorms in Gauteng met donderbuie ook vir Namibië oor die sentrale deel van daardie land. En dan Sondagoggend sal mistigheid inbeweeg al langs ons Weskus en ook 'n paar miskolle wat moontlik is in die Oeverberg. Miskolle ook langs die kus van Namibië en dan teen Sondagmiddag verwag ons weer eens donderstorms om te ontwikkel. Dit gaan bewolk en nat wees hier oor die sentrale deel van Suid-Afrika met enkele donderbuie wat ook rondom Gauteng kan voorkom en dan ook donderstorms wat ons verwag in dele van KwaZulu-Natal en die Oos-Kaap. Die temperature gaan nou weer 'n bietjie hoër wees hierdie naweek met maksimum so rondom 30 grade Celsius, 28 in Johannesburg met enkele donderbuie wat beide vir Saterdag en Sondag kan voorkom in die streek en dan 'n temperatuur van 31 Sondag in Mahikeng met 29 in Potchefstroom. Vir die sentrale deel van die land kyk ons na 29 in Bloemfontein met ook 'n 30% kans vir donderbuie. Dit sal wel sonnig wees hierdie naweek langs die ooskus van Suid-Afrika met temperature wat daar ook lekker hoog gaan wees, 33 in Richards Bay en 28 in Durban met donderstorms vir Sondag ook steeds oor die sentrale deel van ons land. En dan vir die Oos-Kaap kyk ons na maksimum temperature wat ook rondom 30 gaan wees, 33 in Graamsstad, 30 in Oos-London met donderstorms wat hier kan voorkom oor die binneland en enkele van daardie storms kan ook beweeg na die kus. Dan verwag ons Sondag 'n temperatuur van 28 in Queenstown of Komani. Vir die Wes-Kaap is dit ook gedeeltelik bewolk hierdie naweek. 'n Baie skraal kans vir 'n paar druppels reën langs die Suidweskus, insluitend Kaapstad, maar dan verwag ons donderbuie oor die binneland rondom Sutherland, Beaufort Wes en Calvinia en van daardie storms kan ook die Suid-Kaapse kus bereik. 28 vir Sondag in George. Enkele donderstorms vir Appington en Kimberley hierdie naweek en dan ook bewolkte toestande met donderbuie vir Windhoek Saterdag en Sondag. Sondag 'n temperatuur van 30 in Keetmanshoop. Die nuwe week begin nou met verspreide reënbuie wat kan voorkom in dele van die Kaap-provinsies en in die Vrystaat sowel as dele van KwaZulu-Natal en enkele donderstorms weer eens vir Gauteng en Noordwes en dan sien ons ook enkele donderbuie oor die sentrale deel van Namibië. Dit is koel en klam teen Dinsdagoggend hier oor sentraal Suid-Afrika en dan verwag ons Dinsdagmiddag dat jou donderstorms nou 'n bietjie verder ooswaarts gaan beweeg en van daardie donderstorms kan ook die ooskus bereik. Ligte reën is dan ook moontlik rondom Kaapstad soos 'n swak koue front verby beweeg. Jou minimum temperature is so rondom 15 grade Celsius vir Maandagoggend. Maandagmiddag sal die maksimums in die hoë 20s wees vir die grootste deel van Suid-Afrika, 28 in Pretoria, 26 in Johannesburg. En dan sien ons die temperature wat nou bietjie laer word. Die eerste enkel syfer minimum met 9 in Sutherland vir Dinsdagoggend en dit bly sommer koel daardie dag oor die weste van Suid-Afrika met 19 dan as 'n maksimum. Wat jou wind betref, gaan dit 'n matige noordwestewind wees oor die weste van Suid-Afrika met matige noordwestewind ook rondom Kaapstad, 'n matige noordoostewind langs ons ooskus en dan kyk ons na 'n sterk bries wat gaan waai Sondag oor die weste van die land met matige tot ligte winde langs ons kus. Dis jou weervoorspelling vir die volgende paar dae. Ek sit Woensdag weer 'n opdatering op ons sosiale media blaaie.